Welkom terug. Afrikaans spreken is hou van lees en is loyale boekkopers. Een groot deel van LAPA is kinderboeken. Kinderboekskrywers word soos sterre by skole ontvang en kry dikwels terugvoer oor sosiale media van hulle lesers. Hierdie skrywers kom met ekker op die verhoog en die kinders gaan sy te keer, jy sal denk, dit is die grootste popster uit Amerika wat dan net op die verhoog gestap het. En ons skrywers is rarig, hulle is rocksterre vir kinders. Hulle is, dit is ongelooflik hoe hulle opkyk na hulle skrywers. So, die terugvoer is baie en is positief. Ek gaan so 4 keer een jaar gaan ek op een skole tour, wat ek sê nou maar Gauteng toe gaan of Kaap toe gaan of hier in die Vrystaat een tour doen. En dan sit vir so 3-4 dae wat ek betek tot 4 of 5 skole per dag besoek. Dis baie uitputtend. Jy gaan op een verhoog en jy perform. Jy vertel vir die kinders van die boeke en maar probeer hulle opgewonde maak daaroor. Dis verskriklik lekker. Soek jy gesê, dis ook terugvoering. So jy sien wat is vir hulle snaaks. Jy hoor partykeer is 'n karakter se naam of iets wat jy eintlik nie gedink het is baie snaaks en is wel 'n skreeu snaaks. So vir my as skrywer is dit belangrik, jy weet, 'n ou kry belangrike goed daar vir wanneer jy weer hier kom sit en werk. Maar ek moet vir jou sê aan die ander kant is baie uitputtend. Na so 'n week daarvan dan jy baie respek vir onderwysers wat dit elke dag moet doen. Vir my is die bekendstellings absoluut heerlik. Ek het baie bekendstellings hier in Suid-Afrika, ook in Nederland en in Duitsland en dis eerstens baie interessant om te kyk hoe die terugvoer verskil van presies dieselfde boek. Die verskil tussen Nederlandse lesers, Suid-Afrikaanse lesers, Duitse lesers, dit word ook nou in Amerika uitgegee. So, dit is my heerlik om met die lesers te gesels. Want weet jy, hulle deel my story. Hulle sal my vra oor die karakters, wat ek miskien nie eers aan gedink het nie, jy weet. Ja. Die terugvoer op die boeke is meestal goed. Die jong mense, die tieners stuur direk vir my boodskappe op Facebook of hulle stuur vir my e-posse en hulle sê reguit vir wat hulle ding van 'n boek. En van die kommentaar van die boodskappe is nogal eintlik hartverskeurend. Ek het byvoorbeeld so 'n boodskap gekry van 'n ouetjie wat uitgelees het en hy het gesê hy was so dankbaar vir die boek want hy weet nou hy's nie alleen nie. En daar was talle sulke tipe boodskappe gewees en ek het kry nou nog boodskappe oor uit veral. Ek het 'n webtuiste en ek kry so elke tweede derde dag sal dit gebeur dat ek 'n e-pos daarso kry van 'n leser of so en is lekker om te sien hulle geniet 'n boek of hulle sal vir jou sê dit van dit en dit en dit gehou. Ek het vanoggend het ek 'n e-pos gekry van 'n meisiekind wat vir my gesê het sy hou baie van die Stalmaats reeks, is 'n perde stories wat ek skryf en kyk net asseblief 'n TV-reeks daarvan maak. So dan geniet ek en my uitgewer dit baie om hierdie goed te lees en sy wil asseblief die hoofrol in die TV-reeks speel. So dis lekker, jy weet dit voel ook. Mense sit alleen by jou lesenaar en werk en is lekker om hierdie interaksie te hê. En natuurlik te kyk wat is hulle snaaks en waarop reageer hulle. Daar's twee van my tienerboeke wat nou hierdie jaar in Brittanje by uitgewery gaan verskyn wat dit land wat dit wêreldwyd gaan versprei. So dis ook nogal 'n skrikwekkende ervaring. Jy weet 'n mens skryf glad nie met 'n internasionale mark in gedagte nie. Ek het nou pas hierdie naweek het ek die eerste proewe gelees van die Engelse boek en dit mense is heeltyd benoud om te dink, jy weet, gaan hierdie Suid-Afrikaanse storie gaan dit spreek tot 'n internasionale gehoor en wat gaan mense daarvan dink? Maar aan die ander kant is ek baie opgewonde, jy weet, dis baie lekker om met 'n groot oorseese uitgewery te werk en te kyk hoe hulle prosesse werk en so aan. En natuurlik om jou storie in 'n vreemde taal te sien. Mens verstaan nou Engels en jy kan Engels lees en so, maar daar's nog steeds so 'n ding van dit voel half vreemd om jou eie woorde in 'n ander taal oorgesit te kry. Maar ek is baie opgewonde oor die proses. Kobus Burger van RSG bel en sê, luister, hulle wil die sideboard oor die radio lees. Was ek oorstamp. Dit was my net wonderlik. Nou kan baie mense die story hoor wat hom nie noodwendig gelees het nie. En dan kom 'n ou in Amsterdam en jy ontvang jou eie boek in 'n ander taal. Dis myn land. Wat in Nederland vertaal is, dit is net wonderlik. En dan die volgende oomblik, dan publiseer hulle die boek in Engels. En dit was my eerste boek. En om hom skielik in 3 tale te sien, was wonderlik. En dit het mens natuurlik die geleentheid gegee om 'n bietjie Afrikaans in daai tale in te dra. Ek het op 'n Saterdagmiddag omtrent 3 uur het ek by die huis gekom, my telefoon lei en toe sit Louise Steyn wat destyds by Tafelberg Uitgewers gewerk het en sy vra toe vir my of ek sal omgee as sy Klitskronkel in die Vlammende Swaard publiseer. En ek dink nee, ek gaan nie omgee nie, dis waarvoor ek nog al die tyd gewag het. So dit was asemrowend geweest om daai oproep te kry.
So ek wens dit vir elke voornemende skrywer op toe. Tjie, ek het 'n naam genoot wat een van my rolmodelle is, Elsa Joubert, wat op 95 haar boek uitgegee het. As die liewe Vader my die genade gee om tot dan te skryf, sal ek beslis tot dan skryf. 'N Boek is 'n wonderlike ding om te leer, te reis en jou perspektief te verbreed. Dis goed om te hoor hoe goed dit gaan met die Afrikaanse boekbedryf. Laat weet ons wat jy onlangs gelees het of wie jou kind se gunsteling skrywer is. Stuur vir ons 'n e-pos na prontuit@actueel.tv en jy kan ons natuurlik ook op Facebook en Twitter kry. Tot volgende week, totsiens.